Toe ons begin het, was daar nie paalsport nie. Alhoewel het nou een van die vinnigste groeiende sportsoorte in die wêreld is, was het definitief meer essentiële dansvorm. En ek dink dit was deel van die aantrekking vir my in die begin. En ek het een klas gedoen. En het was rarig nie oor die heupbewegings of iets nie. Dit was oor die toertjies, dit was die onderste boom, die lyne, die bewegings. Strength en die flexibility, die soepelheid wat het veg. Dit was die groot aantrekkingskrag vir my. Wat ek hou van hierdie kompetisie is, hy is gebaseer op 'n code of points. So jy kry jou vereiste bewegings wat jy moet doen. Jy moet kies tussen 4 strength moves, 4 flexibility moves, en te spin doen op 'n statiese paal, en spin doen op 'n spinning paal, en dan ook 'n deadlift. En dan word hulle gegradeer. So natuurlik net as jy goed wil doen, al die atlete, dit gaan maar vir die bewegings en waar jy meer punte kan kry. So ja, en so dis die derde keer wat ek nou hier deelneem. So die agtergrond in dit en die ondervinding in dit help ongelooflik baie. En ons is bevoorreg om goud terug te bring Suid-Afrika toe.